Hallo, vandag gaan ek vir julle wys hoe om snake plants, ook as genoem as die mother-in-law's tongue, te plant. Soos julle klaar kan sien, het ek 'n klaar klomp babetjies hierso wat ek afgeknip het van die mother-in-law's tongue. Hulle noem dit 'n tottie. Eventually, as hy gewater word, dan gaan hy 'n bietjie groter groei. Daai enetjie moet nog groei totdat hy so lyk, baie groot. Mother-in-law's tongue, as julle nie die naam ken nie, of snake plant. Soos julle kan sien, het ek klaar die geplant. Ek het die geplant. Toe vat ek die tottie. Eventually, as julle weet hoe lyk 'n tottie nie, daar is hy. Hier is die ander babetjies wat ek ook geplant het, mother-in-laws. Ja, en hier is my grond wat ek net nog gaan doen. Baie fris grond, okay. En hier is die ander totties, soos julle kan sien, het ek het geklone. Eventually noem het clone, maar okay. Julle weet wat beteken clone. En ja, ek gaan gou net 'n tottie afknip en eventually daarin plak. Sien? Okay. Daar kom hy uit, soos julle kan sien. Gaan ek hom nou plas afknip daar so. Daar die. Yep. So lyk hy. Lyk baie mooi, nee. Okay. Vat vir hom. Jy sien hom. Okay. Baie mooi, laat sy koppie net uitsteek. Daar's hy. Ons gooi vir hom 'n bietjie water. And there you have it, guys. Nou moet ons net wag tot wanneer hy groei.